Thank you.
Zin Jezus te vereren. Thank you.
leven in die ons de loon. Al het leven prijst die Heer. Die is die koning, die verdient die ons de eer. Allemaal buigen voor die naam van Jesus Christus. Wat een voorreg wat ons het om so by mekaar te kan wees rondom Godse woord. Wat een voorreg wat ons het om vir mekaar te kan sê dat ons broers en sisters van mekaar is, dat ons kinders van God is, en dat ons op so een basis net kan hoor dit wat die Heere vanmorgen vir ons wil sê. Kom ons bid net gauw saam voordat ons naar die woord toe gaan. Dankie onze Vader dat ons vanmorgen hier bij elkaar kan wees. Dankie dat ons kan weet dat U ons elkeen ken. En Heere, U weet wat elkeen zijn behoefte is. U weet wat elkeen zijn vrees is. U weet precies wat elkeen nodig het. En mijn gebed is dat U nou bij elkeen zal kom stilstaan. En Heere, dat U zal kom aanraak soos wat U alleen dit kan doen. En ek kom gee U die lof en die eer en die aanbidding daarvoor. Dank je ook voor die woord vanmorgen. Dank je dat u ook uit die woordheid met ons elkeen kom ontmoet. Daarom wil ons sê, Heere, spreek, want u diensknegte en u diensmagte luister na dit wat u vir ons sê. Dit beteken Jesus naam. Amen. Nou ja, ek wil met u so bietjie kom gesels vanmorgen oor hoe gaan ek floreer in vandagse wereld. U sal saam met my stem, dat die wereld het verander, dat die wereld is nie dieselfde soos wat het was 52 dae gelede. Dit het radikaal verander. In die tyd waarin ons leef, as jy dorp toe gaan, moet jy een masker aantrek. Jy mag nie mense met die hand groet nie, en jy mag nie mense omhels nie. Jy moet by elke plek waar jy ingaan, moet jy jou hande eers ontsmet, en moet jy jou hande skoon maak. En ek denk, as ou so dorp toe was, en teen die derde, vierde, vijfde winkel wat jy was, is jy dan nou al redelijk gesanitized, van jou kop tot jou tone. En nou praat hulle van, wanneer die skool begin, dat die ou, die kinders maskers heeltyd gaan moet dra,
dat hulle by elke klas hulle hande gaan moet was en skoonmaak. Mense, ek wil vir jou sê, tot jou gedagtes sal skoon wees na so 'n trippie. En ons lewe regtig in 'n tyd wat dit onveranderlik verander het. Dat tyd wat dit wat niks meer dieselfde sal wees nie. Niks. April, 8 Maart maand, toe ons op vakantie was en ek en my vrou langs die see gelê het, mensig, dit gaan nie meer kan plaasvind. Alles het verander. Jy gaan nie meer kan gaan fliek kyk nie, gaan nie meer kan theater toe gaan nie, jy gaan nie meer kan, ach, wat nog. Nou wil ek vanmorgen met jou kom gesels, oor hoe floreer ons in so 'n wêreld. Paulus sê hier aan die Efesiërs, ek het my grootliks verbly in die Here, dat julle nou eintlik weer opgeleef het, om aan my belange te dink, waaraan julle ook gedink het, maar julle het nie die geleentheid nie gehad nie. Nie dat ek dit uit gebrek sê nie, want ek het geleer om vergenoeg te wees met die omstandighede waarin ek is. Ek weet om verneder te word, ek weet ook om oorvloed te hê. In elke opsig en in alle dinge is ek onderrig om versadig te word, sowel as om honger te ly, om oorvloed te hê, sowel as om gebrek te ly. Met ander woorde, Paulus kom hier en hy sê dat hy weet wat al die omstandighede van die lewe inhou. Hy weet wanneer hy oorvloed het en hy weet ook hoe dit is wanneer hy niks het nie. En hy kom en hy is vergenoeg met dit wat die Here vir hom gee. So baie mal is ek en jy onvergenoeg. Ek en jy beklei oor die omstandighede. Nou dat dit so bietjie moeilik gaan, dan is ons ontevrede en ons is omgekrap en ons beklei met almal en alles, ja selfs met die Here. En vra ons vir die Here, hoekom laat u dit toe? Maar Paulus kom en hy sê, ek weet wat al hierdie dinge, so ek kom praat nie met jou as iemand wat nie weet nie, wat nie self hierdie dinge deurgemaak het nie. En dan sê hy in vers 13, ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Sien, hy maak op Christus staat. Nie op sy eie vermoëns nie, nie op dit wat hy kan of nie kan doen nie. Hy maak in alles op Christus staan. Nogtans het julle goed gedoen, toe julle deel gehad het in my verdrukking. En hy kom hier en hy sê vir die Efesiërs, dat hulle het goed gedoen, terwyl hulle ook aan hom dink in sy verdrukking. En ek wil so bietjie met u oor dit kom gesels, wat het Paulus in staat gestel om dit te kan sê en te kan doen en te kan leef, dit wat hy in sy tyd moes beleef. En ek wil met jou kom gesels oor, hoe gaan ek floreer in vandag se wêreld? Hoe gaan ek vooruit kan beweeg in vandag se wêreld? En ek begin deur my eerste punt met jou te deel, en ek sê, jy floreer deur wysheid te kry by die Here. Jy sien, ons is bytydkeer baie onkundig. Ons doen goeders in dom astrantheid, net om 'n punt te bewys. En eintlik is ons besig om onsself in die voet te skiet in baie van hierdie besluite wat ons neem. En Jakobus 1 vers 5 sê, en as iemand van julle wysheid kortkom, laat hom dit van God bid, wat aan almal eenvoudig gee, sonder om te verwyd, en dit sal aan hom gegee word. Ek en jy moet vir die Here wysheid vra, veral in die tyd waarin ons leef. Wysheid hoe ek bepaalde dinge moet hanteer, wysheid wat ek moet sê en hoe ek dit moet sê, wysheid van hoe ek dinge moet doen en dat ek dit op die regte tyd sal doen. Nie net eenvoudig in 'n ding indons nie, nee, dat ek en jy wys sal wees om eers by die Here te hoor om 'n ding te hanteer. Jy sien,
dat ons het in hierdie tyd baie dinge gedoen. Byvoorbeeld, ons het ons karpaaiemente laat stop vir 3 maande. Ons het ons huispaaiemente laat stop vir 3 maande. Ons het baie dinge laat stop vir 3 maande, maar ons moet weer een of ander tyd daai goed weer betaal. Nou het ons daai geld wat ons spaar op allerhande dinge spandeer, wat dalk nie altyd nodig was. Want ons het nie in wysheid opgetree. Ons het nie opgetree soos wat God gesê het ons moes optree. Want ons het nie eers by die Here gehoor nie. Jy het God se wysheid nodig. Jakobus 3 vers 13 tot 15 sê, wie is wys en verstandig onder julle? Laat hom uit sy goeie lewenswandel sy werke in sagmoedige wysheid toon. Ek lees dit weer. Laat hom uit sy goeie lewenswandel sy werke in sagmoedige wysheid toon. Dit wat ek en jy doen, moet God se wysheid weerspieël. Hy sê verder, maar as julle bittere afguns en selfsug in julle hart het, moenie roem en lieg teen die waarheid nie. Dit is nie die wysheid van bo wat van bo kom nie, maar is aards natuurlik duiwels. Wanneer ons 'n aardse patroon volg, wanneer ons 'n aardse oplossing volg, wanneer ons aardse wysheid volg, luister, dan sê hy dat dit is aards natuurlik duivels. Ek en jy het God se wysheid nodig om in die dag waarin ek en jy onsself bevind te floreer. En hoor wat ek vanmôre sê, dat hierdie wêreld gaan nooit weer wees soos voor 52 dae gelede. En ek en jy as kinders van die Here het God se wysheid nodig en daarom moet ek en jy vanmôre bid en vra, Here, kom gee vir my u wysheid sodat ek volgens u wysheid kan praat, volgens u wysheid kan optree elke dag van my lewe en dat my werke u wysheid sal wys in my lewe. Tweede ding is, hoe floreer ek in hierdie lewe van vandag? Deur gehoorsaam aan die Here te wees. Nie gehoorsaam aan jouself nie. Nie gehoorsaam wees aan mense nie. In Handelinge 5:29 kom die disippels en hulle word gevang en hulle word gesê dat julle mag nie meer van Jesus praat nie. En Petrus hulle antwoord hulle en Petrus en die apostels antwoord en sê, ons moet aan God meer gehoorsaam wees as aan mense. Julle ouens, dat ek en jy moet aan God meer gehoorsaam wees as aan mens. Ek en jy bereik niks deur aan mense gehoorsaam te wees. Maar ek en jy bereik alles deur aan God gehoorsaam te wees. Wat is dit wat die Here vir jou in hierdie dag sê? Wat is dit wat die Here jou beveel? Wat is dit wat die Here sê jy moet doen? Jy moet aan dit meer gehoorsaam wees as aan mense. En jy moet jou nie steer aan wat mense sê en wat mense vir jou voorstel, maar steer jou aan wat God vir jou sê jy moet doen. Want dan alleen kan ek en jy suksesvol wees. Dan alleen kan ek en jy floreer in die wêreld van vandag. Derdens, hoe floreer ek? Deur afhanklik van die Here te wees. Ek en jy moet afhanklik van die Here wees. Nie van my eie krag nie, nie van my eie vermoëns nie, nie van myself of van ander mense nie. Ek en jy moet afhanklik wees van die Here. Psalm 37 vers 5 sê, laat jou weg aan die Here oor en vertrou op hom en hy sal dit uitvoer. As jy jou weg aan die Here oorlaat, sal die Here dit uitvoer. Die Here weet wat jy nodig het. Die Here weet wat jou behoefte is. Laat dit aan die Here oor. En hy sal vir jou 'n pad maak wat daar geen pad is nie. Spreuke 3 vers 5 en 6 sê, vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie.
ken hom in al jou wee, dan sal hy jou paie gelyk maak. Kan ek en jy regtig sê, dat ons ken die Heer in al ons wee? Kan ek en jy regtig sê, dat ek en jy vertrou die Here en die Here alleen? Of het ek nou al so 'n bietjie hulp gaan soek, by mense en by instansies, om my te help in hierdie tyd? Sien, ek dink dit is juist waar ek en jy die pad byster raak, dat ek en jy vertrou nie die Here. Nie regtig. Ons vertrou die Here wanneer die pop oor die fans slaan, maar wanneer ons goeie, sinvolle besluite moet neem, in God se wysheid, dan doen ons dit nie. Ons twyfel so bietjie, of God regtig gaan doen dit wat hy sê. En daarom wil ek so handjie bysit, om hom te help. Maar, die skrywer van Spreuke sê, vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou wee, dan sal hy jou paie gelyk maak. Ken hom in al jou wee. Vierens, hoe floreer ek in hierdie nuwe wêreld? Deur die liefde van God in jou hart te hê. 1 Petrus 4 vers 8 sê, maar bo alles moet julle mekaar vurig lief hê, want die liefde sal 'n menigte sondes bedek. Hoe lief is ons regtig vir mekaar? Jy sien, God se doel op hierdie aarde is om deur liefde mense te wen. God se doel met jou en met my is om hom aan ander mense deur liefde bekend te stel. God is 'n God van liefde. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal beerwe. Dit is wat Johannes 3 vers 16 vir ons sê. Hoe lief het ons regtig met mekaar? Jy sien, as ons kinders van die Here vir mekaar lief is, en ons vir die wêreld daar buitekant lief is, dan sal ons alles in ons vermoë doen om te help. Dan sal ons alles in ons vermoë doen om hulle wat swaar kry, by te staan, op hulle wat op moed verlore se vlakte sit, net so bietjie se hand te kom vat en die rigting aan te wys, dan sal ons hulle in alles bystaan. Want jy sien, ek deel dan dit wat God vir my gegee het, ook met die volgende persoon wat hulp nodig het. So baie keer hou ons dit vir onsself. Ons het die woorde van lewe. Ek en jy het die woorde van hoop. Ek en jy het die wysheid wat die wêreld kan verander. Want ons ontvang dit van die Here. Nou hou ons dit vir onsself. Nee, dis nie wat ons moet doen. Jy moet dit in liefde deel, in liefde. Galasiërs 5 vers 13 tot 15 sê, want jylle is tot vryheid geroep, hoor jy, jy is tot vryheid geroep. Broeders, gebruik nie, net nie jylle vryheid as 'n aanleiding vir die vlees nie. Moet nie jou vryheid gebruik tot aanleiding van die vlees nie, maar dien mekaar deur liefde. Dien mekaar deur liefde, want die hele wet word vervul in een woord, naamlik, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, maar as jylle mekaar byt en opeet, pas op dat jylle nie die een deur die ander verteer word nie. Hierdie is 'n tyd waarin ek en jy, regtig waar, mekaar moet ondersteun, mekaar moet onderskraap. Daar is nie 'n tyd wat ek en jy nou oor mekaar moet sleg praat nie. Dis nie 'n tyd wat ek en jy mekaar moet kruisig nie. Dis 'n tyd wat ons mekaar moet help. Want jy sien, as kinders van die Here, is dit jou en my verantwoordelikheid om my naaste lief te hê. En hoe het ek lief deur dit
te bewys deur my dade. Dit wat ek doen, is baie belangrik. As jy nou weer die kar wag kry, wat jou kar oppas, moet hom nie sleg sê. Hy het daai R2 wat jy vir hom gaan gee, baie nodig. Kom ons gee dit vir hom. Kom ons gee daar waar hulp nodig is, veral in die tyd waarin ons leef. Laastens, die 5de punt, gaan hoe floreer ek in hierdie nuwe wêreld? Deur ywerig vir die Here te wees. Deur ywerig vir die Here te wees. Julle ouens, die dae wat ons in 'n kerk gesit het en die banke warm gemaak het, is verby. Ek en jy het nie meer die tyd nie. Die uurglas is vinnig besig om leeg te loop. En dit wat ek en jy vir die Here wil doen, moet ons haastig doen. Jy moenie uitstel nie. Wat ek en jy het dalk nie 'n môre nie. Ons het dalk nie 'n volgende week nie. Ons het dalk nie 'n volgende maand nie. Ons het dalk nie 'n volgende jaar nie. Ek wil vir jou sê, ons is nader aan die wederkoms van Jesus Christus as ooit van tevore. En dit wat ek en jy moet doen, moet ons haastig doen. Jy het nodig om hierdie boodskap wat jy vanmôre hoor, aan soveel mense as moontlik te stuur, sodat hulle kan hoor, hoe kan ek in 'n wêreld wat verander het, floreer. Moet dit nie vir jouself hou nie. Jy het nodig om die teksvers wat die Here vir jou gegee het, om jou te bemoedig vir die dag, te stuur vir mense wat jy dink dit nodig het, om ook te hoor dat die Here saam met hulle is. Jy het nodig om vir mense te sê dat die Here vir hulle lief is, terwyl ek en jy nog die geleentheid het, want hulle het nodig om te hoor dat die Here hulle lief het en dat hy vir hulle wil help. Ek en jy kan nie meer terugsit en nie ons stem laat hoor nie. As kinders van die Here het ek en jy nodig om wakker te word uit die slaap waarin ons is, en ons moet begin doen dit wat die Here ons geroep het om te doen, en dit is om 'n lig van hier vir hierdie wêreld te wees en sout van hierdie aarde te wees, julle ouens. Johannes 9 vers 4 sê, ek moet die werke doen van hom wat my gestuur het, solank as dit dag is. Die nag kom wanneer niemand kan werk nie, en terwyl dit dag is, moet ek en jy die werke doen van hom wat ons gered het. Ek en jy kan nie meer langer sit nie. Staan op. Begin beweeg en begin doen dit wat die Here vir jou gesê het. As daar iemand is vir wie jy 'n kospakkie moet vat, doen dit. As daar iemand is wat jy moet help op een of ander manier, doen dit. Moenie uitstel nie. As daar iemand is wat jy moet bel en vir hom 'n boodskap moet gee wat die Here op jou hart gelê het, doen dit. Want ons is nou nog in die dag, maar ek wil vir jou sê, die dag het ver gevorder. Dis besig om skemer te word, en die nag is aankom wanneer niemand niks kan doen nie. In Johannes 5 vers 4 tot 5 sê, want alles wat uit God gebore is, oorwin die wêreld. Is jy uit God gebore, dan moet ek en jy die wêreld oorwin. Dan sê hy verder, en dit is die oorwinning wat die wêreld oorwin het, naamlik ons geloof. Dit is al wat die wêreld kan oorwin, is ons geloof. Julle ouens, as ons in hierdie tyd nie geloof in God het nie, dan is ons die armsaligste mense wat bestaan. Maar ek en jy het die antwoord, en ek en jy moet hierdie antwoord in geloof in mense se harte insaai. Ons moet dit op mense se harte druk in geloof, want dis waartoe ek en jy geroep is. Vers 5 sê, wie anders is dit wat die wêreld oorwin as hy wat glo dat Jesus die Seun van God is?
As ek en jy glo dat Jesus die Seun van God is, dan het ons die oorwinning van God in ons hart te ontvang, en dan het ons die vermoë om die wêreld te oorwin, en dan moet ons ywerig begin aan die werk spring om die wêreld vir God se koninkryk te wen. Jesus wil hê dat niemand hel toe moet gaan. Dis hoekom hy sy lewe gegee het. Dis hoekom die Vader Jesus as offer gebruik het, want hy wil nie sien dat enige iemand verlore sal gaan nie. Maar ek en jy kyk elke dag toe, hoe die wêreld rondom ons vergaan, hoe mense rondom ons vergaan, terwyl ons eintlik die antwoord het. En die antwoord is Jesus, die Seun van God, wat ons gereinig het, ons skoon gewas het met sy kosbare bloed, sy liggaam laat breek het vir jou en vir my, sodat ons dit kan gaan deel met elkeen met wie ons in aanraking kom. En dit lê swaar op my hart, dat ek en jy moet doen wat ons moet doen vir die Here, sodat die wêreld gewen kan word. Ek hoop jy het vanmôre gehoor, maar ek hoop dat dit nie net behoor sal bly nie, maar dat jy deur elke een van hierdie punte sal deurbeweeg. Julle ouens, julle kan hierdie boodskap weer gaan luister. Nie is nie iets wat nou daar is en dan nou weg, soos wanneer ons by die kerk is nie. Maar hierdie boodskap gaan op Facebook en op YouTube heeltyd beskikbaar wees. Gaan luister weer na dit. En kom ek en jy begin by punt 1 en ons werk deur tot by punt 5, sodat Christus in en deur jou en my gestalte kan begin kry om die wêreld te verander waarin ek en jy is. En ek en jy sal hierdie wêreld oorwin, omdat ons alreeds oorwinnaars is. Ek wil vanmôre vir jou kom bid. En ek vra dat jy vanmôre saam met my in gebed sal verkeer. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir die woord. Dankie dat die woord ja en amen is. En dankie dat die woord nie verander nie, maar dit sal dieselfde gister, vandag, tot in alle ewigheid wees. En Here, my gebed is vanmôre dat elkeen wat hierdie boodskap hoor, Here, sal begin deur wys te wees. Here, om wysheid te vra van vir u, sodat die Gees van God vir ons sal kom wys die pad wat ons moet wandel, dit wat ons moet doen en hoe ons dit moet doen. Here, ek bid vir manne en vroue wat totaal afhanklik van u sal wees. Here, wat u sal vertrou vir alles wat hulle nodig het. Here, ek bid vir manne en vroue om op u te hoop, Here, hulle geloof op u te vestig en u te vat as iemand wat sal doen dit wat hy gesê het, en Here, ons kan glo wat u gesê het. Kom bid vir hulle, Here, om meer liefde in ons harte te hê, dat ons die mensdom met liefde sal hanteer en dat ons sal toelaat dat die liefde van God deur ons sal laat vloei, en dat elkeen wat met ons te doen kry, Here, te doen sal kry met u liefde. Dan bid ek, Here, vir ywer, dat manne en vroue ywer sal hê vir die Here en dat ons sal doen. Here, ek bid dat die Heilige Gees ons sal dring, Here, om nie net op ons banke te sit nie, maar dat ons aan die gang sal kom, want Here, u gebruik ons om 'n boodskap van goeie nuus aan mense te verkondig. Jesus red en genees en hy doop nog steeds met sy Heilige Gees. En Here, my gebed is dat elkeen vanmôre deur die Heilige Gees gedrink sal word om daders te word van u woord elke dag van hulle lewens. En dit bid ek in u lieflike naam. Amen. Ek wil jou kom bemoedig vanmôre. Nee, ek wil jou kom challenge vanmôre om dit te doen wat God van jou verwag. En ek wil jou uitnooi om betrokke te raak. Daar's soveel plekke wat jy betrokke kan raak hier in die gemeente. Raak betrokke, julle ouens, selfs nou, wanneer ons gebedsaand het, raak betrokke
gee jou naam op vir Ivona en kom bid saam met ons vir omstandighede. In hierdie tyd moet nie jou talente verberg nie, maar daar is maniere wat jy jou kan uitleef op verskillende maniere. En weet jy, as jy iets soek, bel my. En ek sal vir jou met die grootste graagte help. Ook in hierdie tyd wil ek jou aanmoedig, moet nie jou financiële bydra terughou nie. As daar 'n tyd is wat ek en jy moet saai, is dit nou. Want die oes is besig om ryp te word, en weet julle, as ons nou saai, dan gaan ons oes kry. Moenie wanneer die oes inkom, staan met leë hande nie, omdat jy nie gesaai het nie. Saai, saai jou tyd, saai jou finansies, saai jou hele lewe, sodat Christus daardeur verheerlik kan word. Ek wil jou vanmôre kom challenge om te doen dit wat die Here jou wil laat doen. Nou ja, baie dankie dat jy my die geleentheid vergun om net so 'n bietjie vir jou te kan vertel wat die doen en late van ons in die gemeente op die stadium van die geveg is. Nou ja, ons kan nie baie wyd en suid beweeg nie, maar ons probeer op 'n manier om by elkeen uit te kom, en ons probeer op 'n manier om nog steeds die wiele te laat rol. En ons wil vir elkeen baie dankie sê wat 'n bydra lewer. Ons wil dan ook net onder die aandag bring, ons is ernstig besig om boodskappe op Facebook bekend te stel, en dan ook op YouTube. U sal agterkom dat daar sondagoggende ook ietsie is vir die kinderkerk ouetjies. Daar kan julle daar gaan luister en kyk daarna. Ons is besig om te kyk om weer ons disipelskapgroep aan die gang te kry, en op 'n weeklikse basis dan ook deur een of ander manier met julle te kan die disipelskap deurgaan. Daar is Zoom en so aan, maar ek sien Zoom het nou soveel dramas met allerhande goed wat daarmee gepaard gaan, maar ons sal na 'n metode gaan kyk hoe ons met jou kan deel, en hoe ons dan ook deur die disipelskap kan beweeg. Woensdag aande bid ons elke aand saam, en julle ouens, is 'n halfuur wat ons vir jou vra om saam met ons te bid. As jy wil betrokke raak by die gebede wat gebid word elke woensdag aand, kan jy gerus net by Ivona aanmeld en net vir haar sê jy is beskikbaar, sodat sy ook vir jou die goed kan stuur, en jy ook vir ons 'n gebed van 'n minuut, 2 minute kan doen, wat ons dan ook kan dan inkorporeer by ons gebedsprogram. Maar ons vra regtig dat julle sal bid. As daar sekere versoeke is wat julle het, goed wat ons spesifiek voor moet bid, laat weet vir ons, sodat ons vir hierdie goed kan bid. Ons soek gebedstemas elke woensdag, en elke woensdag bid ons vir 'n bepaalde ding. En as u so 'n behoefte het, en u het een of ander gedagte rondom die gebedsversoeke, gee dit vir ons weer, en ons kan rondom dit werk. Ons wil ook iets aan die gang kry weer vir die jeug, wat ons iets aan die gang wil kry. Daarmee sal ek julle ouetjies wat daarbij betrokke is kontak maak, sodat ons so 'n bietjie kan gesels hoe ons dan ook op multimedia met die jeug 'n pad kan stap. So is ons besig om stelselmatig maar die wiele aan die gang te kry. Julle ouens, ons weet nie wanneer ons weer gaan kerk kan hou. Die kerk deure gaan toe wees totdat ek dink hier by vlak 1, dan gaan ons eers kan die kerk deure oopmaak, en dan gaan dit ook wees 50 ouens op 'n slag. So dit ons het nog 'n tyd wat voor ons lê, wat vir ons as kerkgangers 'n moeilike tyd gaan wees, en kom ons kry maniere om dit te kan help doen, om almal by mekaar te kan trek. En sodoende 'n netwerk oor die dorp te kan span. En as jy idees het, asseblief praat met ons. As daar IT ouens is wat vir ons kan help om hierdie ding vinniger en beter te kan laat funksioneer, dan sal ons dit so geweldig dankbaar wees as jy jouself beskikbaar gaan stel om ons te kan help. Ons het u hulp geweldig nodig. Dankie ook vir u finansiële hulp wat u vir ons gee in hierdie tyd. Ons weet dat dit is 'n moeilike tyd, julle ouens. Ons weet dit. Maar ons vra u om nog steeds 'n belegging te maak
in Godse koninkryk. Nie in my lewe of in die kerk, in Godse koninkryk. Want ons is nou besig regtig om meer mense te bereik as ooit van tevore. En ons het ook nou bepaalde finansiële uitgawes wat dit dan betref, om dit meer funksioneel te maak. So ons vra asseblief, moenie ophou saai nie, saai in Godse koninkryk. En ons waardeer elke cent wat julle in Godse koninkryk belê. Baie, baie, baie dankie. En ons bid Godse seën op elkeen af wat daarby betrokke is. Dan wil ons ook net vir u dankie kom sê, vir u ondersteuning in hierdie tyd, dankie vir u bemoediging, u versterking wat u so gereeld vir ons deurgee. Ons waardeer dit regtig geweldig baie. En dan wil ek ook net vra dat ons sondagaande nog steeds sal inskakel, 5:30, Pastor Helen doen vir ons sondagaande die boodskappe, en kom ons luister ook daarna. En dan wil ek net hoor, dan wat my vrou hier so vir my skreeu, is dat donderdag wat nou kom is hemelvaart, en ons sal die hemelvaart diens hê, wat ons vir u gaan uitsaai. So skakel weer donderdag aand 7:00 in, 6:30, 6:30 in, waar tydens ons dan ons hemelvaart diens sal hê. So, nou ja, ek dink ek het nou alles afgerammel, alles probeer sê, my vrou is daar nog iets? Sy skud haar kop, nee, sy dink dit is alles. Nou ja, mag u 'n wonderlike dag hê, en ons sien mekaar weer in volgende. Tot ziens.